Episode 13. Wyse mense doen dit anders. Hoekom lyk dit of sommige mense altyd vorentoe beweeg? Nie vir perfek nie, nie talentvoller nie, maar hulle groei, hulle bou, hulle slaag. Wat doen hulle anders? Vandag gaan jy leer die 4 gewoontes van wyse mense, wat hulle doen, wat meeste mense nie doen nie, en hoe jy dit vandag kan toepas. As jy dit snap, gaan jy anders dink, anders praat, anders leef. Wyse mense aanvaar regstelling. Spreuke 12 vers 1 sê, wie die tug liefhet, het kennis lief. In Spreuke 13 vers 18 sê, armoede en skande is vir hom wat tug verwerp. Hier is die verskil. Die wyse sê, leer my. Die dwaase sê, ek weet. Die realiteit, groei begin waar verdediging eindig. Wanneer iemand jou reg help, wat doen jy? Word jy kwaad? Maak jy verskonings? Of leer jy? As jy nie regstelling kan hanteer nie, kan jy nie groei hanteer nie. Wyse mense beheer hulle mond. Die skrif sê in Spreuke 13 vers 3, hy wat sy mond bewaar, bewaar sy lewe, maar hy wat sy lippe wyd oopmaak, kom tot ondergang. Dit beteken, jou mond is of jou beskerming, of jou probleem. Wyse mense praat minder, dink meer, en kies hulle woorde sorgvuldig. Dwaase mense praat vinnig, reageer emosioneel, en sê uiteindelik te veel. Selfbeheersing oor jou mond is gelyk aan beskerming vir jou lewe. Wyse mense is getrou in klein dinge. Spreuke 12 vers 11 sê, hy wat sy land bewerk, word versadig met brood, maar hy wat nietige dinge najaag, het geen verstand nie. Hier is die eenvoudige waarheid. Die wyse doen die basiese dinge reg. Nie flashy nie, nie dramaties nie, net getrou. Hulle daag op, hulle werk hard, hulle hou aan en druk deur. Maar baie mense soek vinnige sukses. Jaag die volgende groot ding, maar hulle bou uiteindelik niks. Groot resultate kom uit klein, getroue gewoontes. Wyse mense kies hulle pad versigtig. Die Spreuke van Salomo sê, die regverdige kies sy vriende versigtig. Spreuke 12 vers 26. En hy sê, die weg van die oortreders is hard. Spreuke 13 vers 15. Hier is die sleutel. Wysheid kies vooraf, nie agterna nie. Wyse mense vra, waarheen lei hierdie pad? Wat gaan hierdie keuse my kos of in die sak bring? Dwaase mense leef net vir die hier en die nou. Hulle dink nie vooruit nie. Daarom betaal hulle gewoonlik die prys later. Elke pad het 'n prys. Wysheid kies die regte een vroegtydig. Kom ons vat saam. Wyse mense aanvaar regstelling. Spreuke 12:1 en 13:18. Wyse mense beheer hulle mond. Spreuke 13 vers 3. Wyse mense is getrou in die klein dingetjies. Spreuke 12 vers 11. Wyse mense kies hulle pad versigtig. Spreuke 12:26 en 13:15. Sê dit nou saam met my. Ek kies elke dag wysheid. Ek kies elke dag wysheid. As jy vandag besluit, ek gaan anders leef en ek gaan hierdie beginsels toepas, tik dan hier onder in die comments, ek kies daagliks wysheid. Die vraag is nie of wysheid roep nie. Die vraag is, sal jy luister? Tot volgende keer. Groete hier uit Namibië.